Ek is 'n komiteekoördineerder by korporatiewe en inligtingdienste van die grootste universiteit in Suid-Afrika wat kontakonderrig gee. Aangename kennis, ek is Irma van Niekerk. Daar was 'n paar dinge wat my gemotiveer het om in te skryf vir die nagraadse diploma in bestuur. As komiteesekretaris werk ek met die senior bestuur van die universiteit en ook senior bestuurders van ander maatskappye. Met ander woorde, professionele diens is 'n vereiste. Verder is my oudste seun 'n passievolle entrepreneur en dis vir my interessant om die ontwikkeling in sy besigheid te sien en dit het my verder gemotiveer om in te skryf vir hierdie diploma. Groepwerk is 'n belangrike aspek van die nagraadse diploma en ons moet veral verskillende metodes toepas om te verseker dat elke groeplid sy deel nakom om take betyds in te dien. En so het ons ook byvoorbeeld die kans en die geleentheid gehad om oor die impak van COVID-19 op die verskillende maatskappye te bespreek. Van die groepstake het ingesluit as toeroperateur moes ons vir internasionale kliënte 'n toer beplan. Ons moes 'n fliek ontleed aan die hand van personeel en talentontwikkeling en ons moes ook 'n nuwensgewende organisasie evalueer en voorstelle voorberei van programme wat hulle kan gebruik om hulle dienste te verbeter. Groepwerk was werklik vir my belangrik en het vir my die geleentheid gebied om bestuurders van alle vlakke en ander maatskappye te leer ken. Hardwerk, saamwerk en aanpas by aanlyn klasse het gemaak dat ek in 2021 my nagraadse diploma in bestuur by die Noordwes Universiteit behaal het. Dit het my in staat gestel om 'n beter begrip te hê van die prosesse wanneer ek bestuursbesluite moet modelleer. Verder het ek ook die geleentheid gekry om 'n program te implementeer wat die vordering van vergaderingsadministrasie van verskillende vergaderings wat gelyktydig gebeur te monitor en terugvoer te kry na jou groupwise en ook elke individu se selfoon. Ek kon ook 'n model ontwikkel wat verseker dat die werksverdeling van die verskillende personeellede regverdig en gelykmatig is binne die sentrale sekretariaat. Verder het ek as trustee van die plaaslike beheerliggaam van die kompleks waar ek bly, die geleentheid om die kennis en vaardighede wat ek by die navraagse diploma verkry het ook toe te pas.